Ons gaan vanmorgen met jou gesels, dit is nou ekke, vir vandag en dan die 31ste, met hierdie thema, examen. En ons gaan praat oor vanmorgen oor gebed van refleksie, of kan ek ook so sê, gebed vir 2015. Nou as jy saam met my, jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Psalm 139 vers 23 en 24. Hy sê daar so, ondersoek my, o God, en ken my hart, toets my, en ken my ontstellende gedagtes, kyk of ek nie op een pad van verdriet is nie, en lei my, op die ou beproefde pad. Ek dink dat is baie eerlijke woorde wat David hier so bid, kan jy saam met my sê. En dit is nou in die selfde gedeelte waar hy praat oor die Here wat hom geskaap het en gemaak het en hom ken van voor die tyd af en so. Nou ek wil vanmorgen begin met die toets, nou, jy kan deelneem aan die toets, of, as jy nou nie gemakkelijk voel met die toets nie, dan kan jy maar net luister. Ek wil vanmorgen jou uitdaag en uitnooi, om eerstens jou gedagtes rondom 2014, net een bykie te laat gaan. En dinge in wat het die jaar met jou gebeur het, wat positief is, dink een bykie daar oor. Het jy so gedagte? Dan wil ek jou vraag om vir die Here dankie te sê daarvoor. En het herken dat dit van hom afkom, dat goeie goed van die Here afkom. So as jy nou vanmorgen dink aan die goeie dinge, die hoogtepunte, wat is hierdie hoogtepunte in jou vir hierdie jaar? Maar ek wil ook vanmorgen jou uitnooi om te dink oor die laagtepunte, dinge wat jou ontstel het en jou werkelijk waar, jy weet, het was net nie lekker nie. En ek wil hê met hierdie twee pole van die jaar, goed en sleg, by mekaar. Misschien kom alles nie nou dadelijk by jou op, so hier is vir jou huiswerk, wil jy nie by die huis gaan dink oor een bykie nie. Nou, dit wat ek nou vir jou met jou gepraat het, is hoe een gebed van Ignatius by die gedagte uitgekom het. En toe ek nou gedink het hoe Ignatius, en hy het meer as 500 jaar terug geskryf oor gebed van refleksie. En ja, natuurlijk is daar verskillende vorme van gebed, en julle ken my, ek het nie 'n formule oor gebed nie. Daar is nie 'n vaste formule nie, want gebed is 'n verhouding wat jy met God het. Maar die rede hoekom hy hierdie gebed van refleksie neergepen het, is omdat mense na hom toe gekom het en gevra het om vir hulle te verduidelik hoe hom 'n beter verhouding met God hê. En die woord examen beteken om te ondersoek, om te weeg en te beoordeel. Nou, daar is soveel goed in ons lewens wat met ons gebeur, wat vir ons of energie gee, en of ons energie draineer. Maar al twee hierdie soort van goed in, is 'n realiteit in ons lewens. Goed en sleg. En almal van ons het in 2014 daarmee te doen gehad. Goed en sleg.
Maar nou kom ik met hierdie gebed en ik wil vanmorgen net bij een paar gedagtes stilstaan. En ik wil eerst even vir jou sê, wanneer ons denk oor gebed, dan moet jij bij God gaan vragen. Want daar weer eens, ik wil jou net jou gedagtes laat gaan. Maar wanneer gaan we gebed, wanneer gaan we verhouding, moet jij bij God komen en van vragen, Heer, help mij. Om werkelijk waar een verhouding met u te komen, zodat ik, wanneer ik bid, en jij gaat een manier vinden wat gemakkelijk gaan wees voor jou. Zeker mensen staan 4 uur ochtend op om te gaan bid, en dan komen hoed vir hulle af, want jij mij niet 4 uur wakker kan nie. Ander mense bid weer laat in die aand. Ander mense bid weer wanneer hulle een kant in die veld is, of je weet, so, maar die geheim is om in contact te wees met God. Die geheim is om in so ingeskakeld te wees, dat jy weet dat jy by die bron ingeskakeld is. Maar ik wil bij hierdie gebed net stilstaan wat ik dinge uitgehaal het van wat hy praat. En hierdie soort van gebed van waar ons bietjie moet reflecteren oor wat in ons leven gaan, is eerstens dat ons sal kom om vir die Here te vra vir die lig. En wat dit beteken is, jy weet, ons is baie keer so duister met ons hele levenswandel. Ons is baie keer so geoccupied met ons gedagtes, dat ons nie werkelijk waar by die insig kan kom van een saak of van my eie leven nie, en dat ons sal praat by God en sê, Here, wys vir my, openbaar aan my, so wat u wil is, haal die skille van my oor af, zodat ek kan sien, wat u wil hê ek moet sien. Want jy weet, ons is so, die wereldse goedes, en dinge verblind baie keer ons oor, so maak ons oor dof, dat ons nie die grote puntje van God raak sien nie, en daar moet ons op een plek kom, en sê, Here, haal net een bykie hierdie dinge van my al weg, zodat ik kan sien, en maak een bykie kanaal skoon in my leven, zodat ik in die rechte verhouding, in contact kan wees met hierdie bron, want baie keer is daar soveel struweling en gemors, en communicatie is een baie belangrike ding, selfs dat ek in my huwelik besef, dat ek in my vrou baie keer, waar is hy nou? My geval, oké, okay. Ek dink sy hoor my daarachter, so sy is om my naam, maar ons mis baie keer in communicatie met mekaar, want sy dink, ek gaan so optree en so wees, en ek dink, sy gaan so optree en so sê, en dan mis ons, en baie keer is ons ook so met God, want in een mate, een God wat ons nie altyd sien nie, hoeveel mis ons nie van communicatie met hom, en ons het nodig, dat hy ons verstand sal verhelder en verlig, zodat ons in die rechte context met hom kan communikeer, zodat die rechte data, so jy weet, die ouens wat so in die computers is, as jy nie die rechte data op jou computers kry nie, glo my, en jy het nie antivirusse nie, dan kry jy virusse. En so kom ons, omdat ons nie in die rechte data van God download in ons leven sê, kry ons baie keer het virusse van die wereld en van die vijand af in ons levens, wat ons hele verhouding, ons hele leven beïnvloed en vertroebel. So Here, help my, dat ek een verligting kan kry om te hoor, en dan kom vir die dag. Want maak die saak wat oor jou dag kom nie. God is in beheer. Dan kom vir die dag, daar kon jy net nie opgestaan het nie. Kan iets met jou gebeur. Sê vir hom, dankie vir hierdie dag. Want elke dag bring sy eie goeie en kwaad. Maar God is by altoe daar vir my en vir jou. Want jy weet, ons leef in een samenleving, ons leef in een wereld, waar daar dinge met ons gebeur. En baie keer die dinge wat met ons gebeur is, as gevolg ook baie keer van ons eie nadelige besluite wat ons neem, en dan gebeur daar baie dinge met ons. Maar sê vir die Here dankie, want hy is daar vir ons,
om haar deur te help. En om elke dag vir hom dankie te sê, is om hom erkenning te bring in die dag saam met jou. En dan, reflekteer oor die dag. Jy weet, ons neem te min tyd om werkelijk waar dit wat in die dag gebeur het, jy weet wat is reflekteer, is dit wat jy, as jy in een spieël inkyk, dan reflekteer daar op beeld terug na jou toe. En ek en jy moet op 'n plek kom, waar ons net weer 'n bietjie reflekteer, met dit wat in die dag gebeur, om te sien, waarna toe is ek op pad? Is ek op pad? David kom in 'n bid, hy sê, Here, help my net, dat ek weer kan sien, dat ek op die regte pad is, en nie net pad van verdriet is nie. Reflekteer dit terug aan my, sodat ek kan verstaan. Maar jy weet, ons is baie keer in die geneigdheid om in die gejaagde wêreld en lewe vasgevang te word, dat ons nie op stilstaat kan kom in ons lewens en op die einde van die dag, om te reflekteer met wat met my gebeur, is ek op pad nie? Is ek, het ek die regte besluite geneem nie? Het ek reg opgetree nie? En is nodig dat ons sal kom en net stil word, sodat die refleksie van die regte goed terug sal projekteer na my toe. Maar weet jy, baie keer is ons bang om by die einde van die dag te kom, om te sien wat terugkyk na my toe. Want baie keer is ons bang vir die monsters wat ons geskep het in ons lewens wat terugkyk na my toe. En dit is hoekom God daar is om vir ons te help, sodat die regte refleksie van die regte beeld. Want wat sê Paulus? Hy sê ons sien nou in 'n raaisel. Maar eendag wanneer ek aangesig tot aangesig met hom kyk, wat gaan terugkyk na my toe? Jesus, wat ek gaan raak sien. Maar het begin nou al reeds daai vorm en beeld aanneem. So my lewe moet gereflekteer word, dat Jesus sal terugkyk. Sy lewewyse sal terugkyk na my toe. En ek moet elke dag examine. Ek moet elke dag dit oorweeg. Ek moet elke dag beoordeel. En dan vaar ek verleiding om te besluit oor die toekoms. Wat as so daar ek op 'n plek kom en ek kan sien die prentjie wat daar is, so daar ek kan verstaan waarna toe ek op pad is, kan ek begin bid en sê, Here, help my vir 2015 om die regte besluite te neem, om die regte rigting in te gaan, sodat die regte goed in my lewe kan gebeur. Kan ek vir jou sê, hoekom is baie mense moeg aan die einde van die jaar, is omdat ons baie keer besig is met goed wat God nie vir ons bedoel het om mee besig te wees nie. En as ons moeg, wat goed wat nie van God af is nie, maak ons moeg. Maak ons stadig. Maak ons lam. En ons moet op 'n plek kom, ons sê, Here, gee vir my die leiding, sodat ek die regte besluite sal neem vir 2015. En weet jy wat? God is so goed, dat hy vir jou die vermoë gegee het, en hy vertroue gegee het, sodat jy die regte besluite, jy die regte besluite vir 2015 kan neem. Hy is daar om jou te help, maar jy moet dit doen. Maar een van die dinge wat ek leer oor my kinders, en natuurlijk verskil my kinders van mekaar, maar sodra jy vir jou kind een verantwoordelikheid gee, groei hulle daarin, en hulle word volwasse. En God kom en hy skep vir ons die verantwoordelikheid om onsself te klaar dat groei, en te groei om meer die refleksie van Jesus Christus aan te neem. Dis waarna toe ons groei, nie groote woord in onsself, en in ons eie ambities nie, nee. Dit is maar een pluspunt wat bykom, maar dat ons sal groei in 2015, om meer soos Jesus Christus te kan word. Want hoe meer ons soos Jesus Christus word, hoe meer volwassen raak ons in hierdie wêreld om te leef. Dit is die hele bedoeling van God. En as ek myself kan reflekteer daarna en myself kan bid daarna toe, is dit soveel beter vir my lewe. Maar hoekom?
op hierdie manier bid, volgens Ignatius, is zodat jij altijd een dankbare hart hebt. Want een dankbare hart is altijd een hart wat in oorwinning leef. Een dankbare hart is altijd een hart wat in vergenoegd is. Wees in alles dankbaar, sê Paulus. Verblij julle. En weet julle wat, toe hy die tekst geskryf het hy nie op die beach geleid, daar so by San City nie. En San City het die beach, ek kyk net of julle wakker is, hoor. Hy het in die dag, hy was in die tonk, haaglike omstandighede. Hy het nie DSTV in die tonk gehad, he. Hy het nie eens lig gehad in die tonk, he. Maar hy skryf, hy sê, wees dankbaar aan alles, en verblij jou, sê Filippense, verblij jou in die Here. Wees dankbaar. Want jou dankbaarheid, jou geluk, hang nie af van wat jy besit, of van jou verhoudings, of al die dinge, jou dankbaarheid hang af, jou geluk hang af van wat jy in Christus het. En dis waarin jy het meet. En dan hoekom bid ek ook, dat het bring jou in by die pyn. Ons kan nie pyn wegredeneer nie. Ons kan nie, dit kom oor ons lewens. Maar jy weet, ons is baie keer geneig om so te leef. Jy weet, ons is soos die apies. Ek het een keer vir die foto gewys. Sê nou evil, hear nou evil, speak nou evil. Jy weet, ons is baie keer in... Ons wil het nie in herkenning bring. Nee, ek sien nie pyn nie. Nee. Maar jy het pyn. Daar is dinge in jou leven, maar sodra jy op 'n plek kan kom en jy kan het acknowledge, en wanneer jy iets kan acknowledge, kan jy daarmee iets doen, en wanneer jy daarmee iets kan doen, kan jy dit vir God gee. En hy kan daarmee werk saam met jou. Maar as jy heel te dag af weghardloop, gaan dit nie verdwyn nie. Gaan dit nie uitgesorteer word nie. Dit is soos 'n verhouding met 'n seertoon. As jy nie na 'n verhouding iets uitwerk nie, gaan dit altyd daar bly. Dit gaan nie weggaan nie. En so werk hierdie pyn in ons lewens ook. Ons kan dit nie net wegbere nie. Nee, ons moet dit opbring sodat God dit kan genees. En te sê, Heer, hier is hier pyn. Ek sien hier die pyn. Ek ervaar hier die pyn. Maar genees dit. Deel daarmee saam met my. En leer my wat ek moet leer uit die situasie uit. Want God bring ons in elke situasie in ons lewens, goed en sleg, sodat ons daaruit kan leer. Sodat ons daaruit kan groei. Jy weet, dit is so wat ek altyd 'n kind. As jy 'n kind vir hom sê, moenie aan die warm plaas vat nie. Moenie aan die warm plaas vat nie. Moenie aan die warm plaas vat nie. Wat doen jy later? Laat hy maar aan die warm plaas vat, laat hy kan leer. En so kom God, en hy laat ons leer ook in hierdie pynlike situasies, sodat ons kan leer, en ook ons kognitiewe ingesteldheid reg kan wees, sodat ons fokus op die regte plekke kan wees. Want baie keer laat God pyn in ons lewens toe, sodat ons fokus nie op die pyn is nie, sodat ons fokus nie op die bad dinge is nie, maar dat ons fokus op Jesus Christus is. Sodat hy ons net in die regte perspektief kan inbring. En dan, hoekom moet ek ook, sodat ek in altyd in die leiding van God kan wees. Want baie keer is ons so ingesteld op my, wat ek wil hê, waarna toe ek wil gaan, hoe ek het wil hê, dat ons altyd op hierdie plek sal wees, waar dit nie gaan oor my nie, en hoe ek het wil hê nie, maar oor wat God wil hê. En wat God in my lewe wil in plant en stort. So ek moet altyd bid en sê, Heer, nie my leiding nie, maar u leiding. Heer, ek is nie die een wat die leier wil wees nie, maar Heer, dat u die eens die leier van my lewe, van my familie, van my besigheid, van my werk, van my finansies, sal wees. Kom, lei my, sodat ek ook, psalmskrywer kom en sê, Here, lei my, na waar waterstrome is. Lei my. Die probleem met dit is, ons vertrou nie altyd vir God, om ons te lei nie. Want ons dink, ons sit baie keer God, op dieselfde kategorie, as mense, want ons vertrou nie mekaar meer nie.
En baie keer terecht, want mense stel om te leer. Ons is mens. Maar nou wil ons God in dieselfde kategorie sit, en ons kan nie op God op high vlak sit as die mens nie. En ons moet leer om God te vertrou in alles en in volkomenheid, sodat hy ons kan lei. En dan ervaring. Hoekom moet ek bid? Baie keer moet ek op 'n plek kom waar my ingesteldheid van die binne God kan ervaar en bewus kan wees dat God is met my. Want op baie keer hoor ek van mense wat gedurig praat en sê, maar ek ervaar nie vir God nie. Ek voel God het my verlaat. God sal jou nooit verlaat nie, dis jy wat God verlaat. Maar dat ons altyd ingestel sal wees en ingebid sal wees om God in ons lewens te ervaar. Dat God die een sal wees, wat ons sal met sy teenwoordigheid sal omring en om toevou. En daarom moet ek kan reflekteer en sien, wat hier in my binneste aangaan. Maar jy weet, ons wil baie keer nie na ons binneste kyk, met dit wat in ons lewens aangaan nie, want ons is bang om na ons self te kyk, want daar is meestal net gemors. En dan wil ons dit maar een kant toe skuif. So ons moet toelaat dat die Here vir ons net weer in refleksie sal bring om die ervaring van die Heilige Gees binne in ons te kan hê. Waar kan ons hier gebed bid? Ons kan dit oral bid. Persoonlik in jou binnekamer, daar op jou surfboard, daar in die berg, daar in die bosveld waar jy soek na 'n leeuwtjie of so iets. Daar tussen vir jou gesin. Jou man, jou vrou, jou kinders, jou kleinkinders. Jou vriende. Jou besigheid. Maar dit is nie 'n resep van gebed nie. Dit is 'n leefwyse. Gebed is nie een patroon nie, maar een leefwyse. En ek wil jou toepunt vir 2015, dat jy altyd sal reflekteer dit wat God na jou toe wil terugbring. Dat 2015, en ek kan vanmorgen getuig, ja ons is nie veel hier nie, maar terwyl ek hier naartoe gery het, toe dink ek en ek ervaar, God is besig weer eens, en ek weet nie hoekom hy met hierdie gemeente nie, maar hy is weer eens besig om iets niets te establish vir hierdie gemeente vir 2015. Watch this space. En as jy gereed is vir 2015, sal jy ontvang dit wat God wil hê, jy moet ontvang. Heere, baie dankie. Ons vanmôre net kan sê, Heere, ons kom vanmorgen na U toe. En ons bid vanmorgen, Heere, dat U vir 2015 saam met ons sal instap. 2015, nie die jaar van my sal wees nie, maar 2015 die jaar van die Heere sal wees. Heere, dat ek op U leiding vir 2015 sal staat maak. Wil ek bid volgend vir elkeen wat hier is en vir hulle wat op vakantie is ook, Heere, wat deel is van die gemeente, dat 2015 die jaar sal wees van nuwe openbaringe van God in ons lewens. En ons dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.